Goeienaand allemaal. Vanaand se lesing handel oor 'n hemelse model. Nou vanaand se lesing en volgende Vrydag aand se lesing is eintlik aan mekaar. Nou, hier is te veel inligting om regtig op 1, 2, 3, mense daar's reeks aangebied oor hierdie gedeelte van 24 1 uur lesings, wat nog steeds nie regtig genoeg is nie. Hier is te veel hierin om alles te gee. So ons gaan 'n algemene oorsig gee, net om dit by profesie te laat inpas, sodat jy kan sien hoe dit in die toekoms van toepassing is. In Hawaii, 'n sekere deel van Hawaii, is daar 'n tempelgedeelte. Hulle noem hom Oahu, 'n place of refuge, as jy dit kleinlik vertaal. Nou, hy is 300 meter lank. Nou, dit is omtrent so groot as hierdie oor, van die hek af tot by die rivier. En dan is hy ongeveer so breed, en hy het 'n heining rondom, of 'n muur rondom hom gebou, van 4 meter hoog en 4 meter breed. Nou, voordat Hawaii ingeneem is, of gewesters of gemoderniseerd is, was dit van toepassing gewees op die bevolking, of die inheemse volk van Hawaii, dat as hulle 'n oortreding sou begaan, dit 'n plek is waartoe hulle kon gevlug het, want Hawaii het vreeslike reëls gehad. Nou as ons sê vreeslike reëls, 'n vrou mag nie 'n piesang geëet het. Die woord daarvoor is kapoe, en die straf is kapot, is dood. Dis die doodstraf op. As jy die verkeerde vis gevang het, in die verkeerde tyd van die jaar, kapot. En wat die vroue sal van hou, as 'n vrou vir 'n man moes kos maak, kapot. Dit was nie toelaatbaar dat 'n vrou vir 'n man kos maak. Nou, ons het in die Bybel nie iets soortgelyk nie. Ek sal liewer sê, sodat ons almal weet, dat daar is altyd kopieerings van dit wat God het. En vanaand gaan ek vir julle deel die hemelse model wat hy vir ons op die aarde geplaas het. En voor ons begin, kom ons buig die hoofde. Ons liefdevolle hemelse Vader, wat 'n voorreg om ons medestudente van die woord by mekaar te kan kom. Vader, en dit is juis met die wete dat U in ons midde is wat U of meer in U naam vergader. Wat ek wil vra dat U vanaand besonders elkeen van ons sal seën, sal reinig van alle sonde, Vader. Ons aanneemlik sal vind dat U hierdie tyd saam met ons spandeer. Want Vader, ons gaan nou heilige grond betree, en ons gaan 'n heilige model bestudeer. En soos jy weet, kan ons nie daardie model die nodige eerbied gee wat dit verdien. Want as mens is dit nog nie vir ons moontlik nie. Maar eendag in 'n verheerlike staat saam met U, Vader, sal ons dit in volle kan ken. Maar hier waar ons op aarde is, maak dit vir ons verstaanbaar in ons menslike verstand. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Ons almal ken die verhaal waar Moses die volk uit Egipte uitgelei het. Nou toe hulle uit Egipte uitgelei het, nou na die plaag geval het, ensovoorts, het hulle by 'n berg gekom, en by hierdie berg het God 'n spesiale opdrag aan Moses gegee. Nou jy sal agterkom dat ek nie die berg se naam gaan noem nie, want dit gaan op 'n later stadium baie duidelikheid vir ons gee. Nie vanaand se lesing nie, maar die volgende een. By hierdie berg het Moses bo die 10 gebooie op 2 kliptafels gekry. En saam met die 10 gebooie het hy die instruksie gekry om die ark te bou en die tempel waarin die ark sou kom. Met die hele heiligdom, met die doel dat God tussen sy mense sou wees. Dit I could tabernacle with him. Nou Moses het 'n bouplan bo op die berg gesien vir die volle uitleg van hierdie tempel wat eintlik die hele verlossingsplan in een saamvat.
Nou, om die les te kan begin. Vraag 1. Wat het God vir Moses gevra om te bou en hoekom? Ons lees in Eksodus 25 vers 8. Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Nou het God 'n huis nodig om in te kan woon. Dit was nie vir hom nodig om regtig 'n plek te hê om in te woon nie, maar dit was vir die Israeliete nodig om sy teenwoordigheid te verstaan en te kan besef. Dit was nodig om iets te hê wat hulle naby kan voel. Laat hulle daai gevoel van samehorigheid en die heiligheid kon besef. Nou as 'n mens na die hele tempeldiens gekyk het, ek weet die hoofpriester wat aangestel is, en julle sal op die skerm sien, het 'n borsplaat met 12 edelstene op. Nou daai 12 edelstene is presies dieselfde stene wat as die fondasie van die nuwe Jerusalem is. So alles hierso het simbolies vir hulle 'n lyn getrek met iets wat hulle verstaan nie. Wat het God sy volk verwag om te leer uit die heiligdom en sy dienste? Nou, Psalm 77 vers 13, ek sal julle vra om dalk die King James vertaling ook na te slaan. Want in die King James sê dit eintlik, your way is in the sanctuary. Dan in die Afrikaans staan dit, o God, u weg is in die heiligdom. Dus in sy tempelbediening is sy manier, sy hele metode van verlossing saamgevat. Nou, ons sien op die skerm, as ek vir julle kan terugvat na Jesaja se bekering toe, dink Jesaja 6, sien hy God in 'n tempel, maar in die hemelse tempel, op sy hemelse troon. Jesegiel, sien hom in die hemelse troon. Johannes, soos julle op die skerm sien nou, Openbaring waar hy begin. I saw him in the midst of the candlesticks. Sien hy vir Christus tussen die 7 kandelare. Alles rondom 'n skaalmodel van wat in die hemel is. Die hoëpriester, die kandelare, het julle geweet by Daniel, toe die hand op die muur geskryf het, was dit hierdie kandelare wat die lig verskaf het in die vertrek waar hulle vergader het. Dit was een van die tempel ornamente wat hulle geneem het om te gaan God kleineer. Nou, ons het die voordeel vandag om in geskiedenis terug te kyk na die kruis. Ons het die voordeel om alles legkaart vir legkaart by mekaar in te pas. Maar, dink julle nie, hulle het die voordeel gehad om het aktief in mekaar te kan pas voor die kruis nie? Dat die aktiewe deelname aan die offerandestelsel. Waar het Moses die blauwdruk ontvang vir die tempel? Eksodus 25 vers 40. En kyk, dat jy dit maak volgens die voorbeeld daarvan wat jou op die berg getoon is. Sê vir my, wat is eerste gegee? 10 gebooie of die tempel? 10 gebooie. En wat het toe gebeur? Gebreek die kliptafels. Let op, dat nadat hy die kliptafels gebreek het hy die tempelbediening opdrag gekry. En toe weer die kliptafels. En toe is daar om die kliptafels in te sit. Nou, ek vertel altyd die verhaal toe ek en Gerda verloof geraak. Die dag toe ek en sy verloof raak, toe beplan ek alles. Ek het soos 'n ware romantikus alles beplan, die restaurant, die tog daartoe, alles was so haarfyn uitgelet. Toe sit ek die ring binne in die kar se paneelkussie.
En ons stop by die eerste verkeerslig en sy maak die paneelkassie oop om 'n tissue of iets uit te haal. En wat het julle kry? So toe vra ek haar daar by die parkeerlig of die verkeerslig om te trek. Al die planne in sy vooruit. Maar mense, daar was 'n boksie binne daai paneelkassie. Waaroor was sy geïnteresseerd of bly? Die boksie of die inhoud? Nou Moses het 2 kliptafels gekry en het in 'n boksie gesit. Wat is die belangrikste, die houer of die inhoud? Nou die inhoud, bepaal die inhoud die waarde, of die houer die waarde van die inhoud. Vir julle wat nee sê, ek gaan met julle verskil. Wat sit jy in 'n kluis? Iets van waarde. So, die houer bepaal die waarde. Het julle nie al die advertensie gesien waar die vrou die konfyt uit die blikkie uithaal en dan inskep binne in die glas en dan is haar skoonma gelukkig met die konfyt nie, want is in glas. Nou dink hierdie word gestoor in iets wat beslaan is met goud. Wat sê dit van die waarde van dit wat binne dit is? Moet ons meer wees, is dit nie? Nou, baie mense soek vandag na die ark en hulle sal daar stigtelik soek na die ark. Maar ons weet, die ark is weggesteek. En hoe weet ons dit? Want die tempeltoebehore was gebruik by Babylon. En hiermee kry ons 'n lys van die tempeltoebehore wat teruggaan. En die ark is tussen dit. Maar ons weet ook dat die Here opdrag gegee het dat die ark weggesteek moes wees voor Babylon ingeval is. Nou met die kruisiging van Jesus is die tempelmantel of die gordyn in 2 geskeur van bo af na onder toe. Nou dink daaraan, dit het 2 aspekte. Ons kom nou direk tot die Vader, waar die heiligdom altyd afgeskort was. Maar dit het ook 'n bietjie van die bedrog van die priesters van daai tyd blootgelê. Weet dit nie? Net soos vandag as die skrif oopgemaak word, sommige priesters se bedrog blootgelê word. Wat 'n meubels was in die binnehof gewees? Jy moet dan die hele ram op die altaar aan die brand steek. Dit is 'n brandoffer aan die Here. Nou as jy ingestap het by die heiligdom, of die samekoming van samekoms, die eerste ding wat jy gekry het, is die brandoffer. Eksodus 30 vers 18, jy moet ook 'n koper waskom maak, met sy koper voetstuk en gooi water daarin. Nou moenie hierdie punt mis nie, want die oomblik wat jy Christus se offer, want dit is tog die lam wat geoffer word op die brandaltaar. Die oomblik wat jy dit aanvaar het, wat is jou volgende stap om te doen? Gedoop te word. Jy staan die pad wat jy instap na die tempel toe. Is deur Christus, deur sy offer te aanvaar, vir jou sondes, dan sit jy dood. Wat het gebeur in Egipte? In Egipte is die paaslam geslag en Israel is uit Egipte uitgelei. Hulle het sy redding aanvaar. Hulle het uit Egipte uitgestap deur die see. En deur die see was deur die dood. En die volgende stap wat hulle gekry was om die wet te kry. Die volgende gedeelte van ingang. Die 3 stappe, maar ons gaan nou uitbrei daar. As jy kyk op die skerm, maar basies wat jy sien is jou ingang, jou offeraltaar, koper waskolom, en dan gaan ons binne in die heiligdom in, en binne in die heiligdom kry jy 7 kandelare, die tafel van toonbrode en die offeraltaar of die rookaltaar, dan die gordyn, dan die ark van die getuienis en dis basies die hele een. Watter
drie meubelstukke was in die heilige plek. Julle het dit net gesien. Numeri 4 vers 7. Hulle moet ook oor die toonbroodtafel 'n persdoek uitsprei. Ook moet daar altyd blywende brood daarop wees. As jy die lampe opsteek, moet jy die 7 lampe aan die voorkant van die kandelaar lig gee. Numeri 8 vers 2. Jy moet ook 'n altaar maak om reukwerk te brand. Van akasiëhout moet jy dit maak. Ek het al vir julle op 'n vorige geleentheid gesê dat akasiëhout het die eienskap dat hy bloei as jy hom sny. Maar as ons nou kyk na hierdie 3 elemente wat binne die tempel verskyn. Jesus word deur Johannes gesien tussen die 7 kandelare. Want Christus is die lig van die wêreld. Hy is ons lig. As ons dink aan elke ek is wat Christus gesê het, hy is die brood van die lewe. Hy is die brood, tafel van die toonbrood. As ons tot God bid, bid ons in wie se naam? Jesus se naam, by die reukaltaar. Daai reukofferaltaar waar die vuurrook opgesteek het, se rook het opgestyg oor die gordyn in die allerheiligste. Jesus se genade, sy geregtigheid is gemeng met ons gebede wat na die Vader toe gaan. En maak dit aanneemlik vir hom tot 'n soetgeur vir sy aanvaarding. Wat is 'n spesiale artikel wat in die mees heiligste plek gevind is? En jy moet die versoendeksel op die ark van die getuienis neerlê, in die allerheiligste. Nou, as ons nou die tempel vat, soos wat ons hom nou gesien het, gaan ons in verdere studies begin sien hoekom dit inpas by profesie. En wat dit vir ons op wat toepassing is vandag. Want die woord het spesifieke woorde vir heiligdom. En waar Christus op hierdie oomblik is, word eintlik vasgestel in die heiligdom aspek volgens die woord wat gebruik word in Openbaring. Hagiai, heiligdom, Heiligdom, allerheiligste. Ons gaan dit op 'n later stadium sien. Wat was binne in die ark? Nou weer eens as ek vir julle vra, wat is die belangrikste, die houer of die inhoud? En sit die versoendeksel bo op die ark, maar in die ark moet jy die getuienis neerlê, wat ek aan jou sal gee. Deuteronomium 10 vers 4 en 5. En hy, God, het op die tafels volgens die eerste skrif die 10 woorde geskrywe, en ek het omgedraai en van die berg afgeklim, en die tafels in die ark gesit, wat ek gemaak het, en dit was daar, soos die Here my beveel het. Nou kan ek julle al gesê, dat die tafels was weerskante geskryf, want dit is 'n verbond tussen ons, is 'n kontrak, is 'n afskrif van God, is 'n afskrif vir ons. Hoekom moes die diere geoffer word in die Ou Testamentiese tempeldienste? Hebreërs 9 vers 22 sê vir ons, sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Nou onthou, God het gesê, as Adam en Eva van die vrug eet, sal hulle sterwe. Dus die Satan het gesê, hulle sal gewis nie sterwe nie. Maar die enigste rede hoekom hulle nie daar en dan gesterf het nie, is omdat Christus op daardie stadium al ingestem het om die offer te wees, om die dood te sterf. Nou mense, God is nie gebonde aan tyd nie, so van die oomblik wat hy die besluit gemaak het dit reeds gebeur, want hy verander nie sy besluit nie. Dit wil sê, dit was klaar in plek gewees. Simbolies vir die mense op die aarde, was dit 'n lam gewees, om dit vir hulle te toon te stel, en te wys wat dit kan wees, as genade, anders het ons nie bestaan nie. Maar ooit daaraan gedink, dis net 'n genadebetoning van Christus, dat die diere in sy plek is,
om daai tydperk te gee, die tydperk 'n uitwerking te gee vir die hele sonde om af te loop en af te speel, tot op die punt waar ons kan sê, maar God, u oordeel was regverdig. Matteus 26 vers 28, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Die aand toe hy die nagmaal ingestel het. Nagmaal wat hulle gehou het tydens die Paasfees. Wat 'n herinnering was van die aand wat die lammetjie geslag is en die bloed aan die deurposte gesmeer is en die doodsengel oor daardie deel gevlieg het. En daardie gesin se oudste seun gespaar is. Wanneer diere geoffer is vir sonde, wat gebeur met die sonde? Die sonde was in Heiligdom gewerk. Levitikus 1 vers 4 en 5. En hy moet sy hand op die kop van die brandoffer lê, dan sal dit vir hom met welgevalle aangeneem word om versoening vir hom te doen. Ek wil hê julle moet iets net besef. As daar een ding is wat julle kan wegneem vanaand, wat julle regtig moet besef. In daardie tyd, hoe belangrik was 'n lam of 'n bok of 'n dier vir hulle gewees? Dit was hulle besittings. Dit was so belangrik geweest dat Dawid sy lewe gewaag het om 'n lam uit 'n beer se mondgat te gaan red, of by 'n leeu te gaan afneem. Ek meen, vandag kan ek vir julle sê dat die boere daarbo, enige boer gaan nie sy lewe waag om 'n lammetjie te red. Maar dit was vir hulle so belangrike, kosbare besitting. So, met dit in gedagte, wat het dit hulle gekos om hulle sonde te gaan bely? Dit was 'n fisiese koste. As dit sou vergelyk word met ons wat jou sak uithaal, van jou beursie uit jou sak uithaal en basies jou beursie moet leegmaak elke keer as jy gesondig het. En terloops, daar is kerke wat aanklank gevind het by daardie gedeelte en hulle laat jou eintlik jou sondes afkoop. Maar kan julle besef hoeveel opoffering dit vir 'n persoon was? Persoonlike opoffering om 'n lammetjie te vat en te gaan slag, so te gaan offer vir sy sonde. Dit was 'n besitting. Dink wat het Christus vandag vir ons gegee. By ons is dit 'n gebed. Levitikus 1:4 en 5. Dan moet hy die jong bul voor die aangesig van die Here slag. Soos ek julle sê, is 'n besitting. Wat dink julle sal die algemene gevoel wees as ek hierdie naweek in die kerk 'n lammetjie vorentoe bring en ek druk 'n mes in hom en ek sny sy keel af? Dit sal wreed wees, dit sal baie mense sal vir my sê, ek mis die punt, ek vergeet wat Christus vir ons gedoen. Ja, as ek dit gaan doen, sal ek vergeet wat het vir my gedoen. Ek dink hoe erg was dit vir hulle gewees. Hulle het fisies daai lewe gesien weg. Hulle het daai ervaring. Hoeveel te meer moet ons voel oor ons vergifnis vra? Hoeveel meer moet ons voel voor ons daai sonde doen? Want wie van julle kan vir my erken, jy het nog nooit bewustelik gesondig. Ons weet mos as jy sondig. Mens weet dit baie goed. Jy het altyd 'n geleentheid om voor dit van plan te verander. Maar tog is die sondige natuur wat ons dit maak weervoer. En miskien moet ek hierso ook vir julle nou aanpas. Dink aan Israel, toe Israel uit die woestyn uitbeweeg het. Hoe ver moes hulle God volg? Al die pad
of halfpad? Al die pad. En dis omdat hulle nie al die pad wou volg nie, wat hulle nie dadelik in die beloofde land ingegaan het nie. Maar die wildernis moes geswerf het. Wat gebeur met ons as ons by God kom? Baie keer, baie mense van ons, soos wat jy die woord begin studeer en jy nie die keuse wil maak nie, dan val jy terug in die wildernis in. En jy begin weer in die wildernis te wandel, totdat God jou weer by daai punt bring. En so is dit gereeld 'n sirkelbeweging, wat iewers selfs 'n bekeerling, iewers moet jy by die punt kom, wat jy daai volle pad en daai volle oorgawe gee, dat jy die volle vorentoe gaan ondervind. Want onthou, Israel was 'n groep bekeerlinge gewees. En dit was hulle hardnekkigheid om nie daai volgende stap te doen nie, wat gemaak het dat hulle in 'n sirkel beweeg. Dis 'n belangrike punt om in ag te neem. Vraag 10. Wanneer 'n dier geoffer is vir die hele volk, wat gebeur met die sonde? Die priester moet sy vinger in die bloed steek en 7 maal voor die aangesig van die Here voor die voorhangsel sprinkel. Ek het ook nie net geantwoord nie. Die sonde word geplaas van jou af op die lammetjie. So die sonde gaan na die lam toe. Die lam word geslag. Dit word verbrand. Die bloed word besprinkel binne die tempel. En eenmaal 'n jaar gaan die hoofpriester in die allerheiligste en reinig die allerheiligste. Weereens met daai een bok wat geslag word vir die hele volk. Soos Christus een offer vir die hele wêreld was. Watter 2 heiligdom simbole vervul Jesus vir ons? Maar ons Paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Wat het Johannes gesien en sê toe hom sien, Johannes die Doper? Daar's die lam wat die sondes van die wêreld gekom het. Hebreërs 4 vers 14. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemel deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God. Nou daar sien ons weer eens, en miskien gaan ek nou vir julle herhaal, maar dit is nodig om dit baie keer te herhaal. Die tempeldom, die heiligdom, soos wat hy in die woestyn gestaan het, hoeveel ingange sien jy? Daar's net een. Hoeveel weë is daar na God toe? Net Christus. Weer eens, jy kom by die altaar, jy aanvaar sy offer vir jou sondes. Hy is die lam wat geslag word. Mense, hy is 'n opoffering wat jy maak. Jy maak 'n opoffering jouself. Alhoewel dit eintlik nie in vergelyking is met wat God gemaak het nie, maar gee jy jouself mos vir God. Is 'n wilsbesluit. Jy gaan deur die reinigingsproses, die doop. Van daar af begin jy die lig van die wêreld te onderskei wat skyn op die woord. Binne die tempel. Begin vir jou sin maak. Jou gebede begin jy deur Christus na God te neem. Dit begin aanvaarbaar te word vir God. As jy dink gebede is altyd aanvaarbaar vir God, lees my Spreuke 28 vers 9. Wie sy oor wegdraai om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Wat is volgende wat ons kry? Nou dan, kry die wet van God, kry die 10 gebooie, kry die teenwoordigheid van God, begin leef volgens sy gebooie. Begin leef die tempel van God, wat jou liggaam self is, begin jy te leef asof hy die hele tyd saam met jou is. En dis die volle stap wat 'n mens moet neem. Watter 6 wonderlike beloftes gee die Bybel ons aangaande die regverdigmaking wat deur Jesus
aangebied word. Nou kyk, dis die wonderlikheid van alles. Hy sal ons vorige sondes dek en reken ons onskuldig. Soos wat ek vir julle gewys het, dat ons die engele gaan oordeel. As jy dit nie gaan maak nie, dat jou oordeel ook voor mense gespeel gaan word. As ek moet vir jou sê, as jy nie wil hê mense moet sien wat jy in jou privaatheid al gedoen het nie, kry vergifnis vir jou sondes, laat dit weggewas kan word, dan staan jy veilig. En net dan staan jy veilig. Jesus beloof om ons te herstel na God se beeld. Romeine 8 vers 29. Jesus gee ons die begeerte en die mag om God se wil te doen. En wie gee dit vir ons? Ons is tot alles in staat deur sy krag. Dis 'n keuse wat jy maak, dis jou hand in syne plaas en hy doen dit vir jou. Wat meer nie? Jesus sal ons help net om die dinge te doen wat God behaag. Hy verwyder ons doodsvonnis deur ons krediet vir sy sondelose lewe en versoenende dood te gee. Mense daarso is die bewys dat 'n heilige nooit doodgaan. Jy gaan dalk wel slaap, maar jy sal opgewek word en nooit doodgaan. Jesus neem verantwoordelikheid om ons te help om getrou te bly totdat hy terugkeer. Vraag 13. Het 'n persoon 'n verantwoordelikheid in die regverdigmakingsproses? Beslis. Baie beslis. Matteus 7 vers 21 sê vir ons, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel, maar hy wat die wil doen van my Vader, wat in die hemel is. Daar gee Jesus vir ons, dat ons gered is, maar dat ons nog steeds God se wil moet doen. Israel is gered uit Egipte uit, onder slawerny uit. Maar hulle moes hulle rug keer op Egipte en God volg. Ek het al ooit gewonder, hoekom het die Here hulle nie net daar sterk gemaak en Egipte in hulle hand gegee? Hoekom nie? Want om die sonde te vernietig, moet dit met vuur verbrand word. Die hele reddingsproses is in die manier wat God hulle daar uitgehaal het, as voorbeeld vir ons. As voorbeeld hoe ons moet wees. Christus te aanvaar en om dan te begin volg. Deur die doopproses. Doop is 'n groot gedeelte van Christus aanvaarding. Dis jou publieke erkenning, laat jy hom aanvaar. En van daar af, is jy nog nie sondeloos of heilig nie, jy gaan in die proses van heiligmaking. Die hele proses is 'n proses wat gaan klaarmaak daai dag wat jy jou verheerlike liggaam kry. Dis die eindproses. Dis nie iets wat ons op die aarde bereik in volheid, maar dis iets wat ons in volheid moet nastreef. En hoe streef jy dit na in geloof, so asof jy dit reeds het. Dan is dit mos leef in geloof. Dan is dit doen die wil van die Vader. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewendige, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Redelike godsdienst. Ek vir julle vanaand sê, julle het 'n redelike aktiwiteit wat julle vir die kerk moet doen. Want is dit mos die minste wat julle kan doen. Daai is die proses, want onthou, waar is die wet vandag geskryf? Ons hartstaal. Hulle in die hartie van die tempeldiens, as hy vandag
in ons hart val. As ons gaan kyk na die Heiligdom, soos hy daar staan, kyk mooi, dit neem aan die vorm van 'n kruis. Van die altaar af, tot by die ark van die getuienis, met die toonbrode en die altaar weerskante. Die toonbrode en die altaar aan weerskante. Dis die vorm vooruitduiding na die kruis. Nou, ek het nou al vir julle gesê, as ons terugkyk in die geskiedenis in soos Johannes teruggekyk het na die 4 diere, en wat se volgorde het hy dit gesien? As ons nou terugkyk in hierdie een, wat moet ons sien? Die getuienis ons hart. Dit is nog steeds nie die proses wat ons loop. Die proses na God toe is net deur die een deur. Maar waar ons staan, is dat dit nou by ons is. Onthou, die tempel se mantel, die gordyn het geskeur. Dis oopgemaak. Daar is nie weggevat. Wat Christus gesê het toe hy gekom het, wat hy kom vervul het, is daardie diens wat hy kom vervul. Soos ek my huweliksbelofte vervul, het hy syne kom vervul. Het sy kontrak kom nakom. Wat gebeur op die dag van versoening? Levitikus 16 vers 30, want op hierdie dag moet hy vir julle versoening doen, om julle te reinig van al julle sondes. Moet julle voor die aangesig van die Here rein word. En Aaron moet oor die 2 bokke die lot werp, 1 lot vir die Here en 1 lot vir haar sasel. Nou wat het gebeur op die dag van versoening? Julle geweet dat 10 dae voor die dag van versoening moes hulle die trompette blaas. Wat gebeur voor die wederkoms? Ons gaan dit in diepte hoog bestudeer. Daar's 2 bokke geneem. 1 bok het die sondes geneem van die volk en hy is geoffer op die altaar en sy bloed is besprinkel binne in die tempel. Die ander bok is die sondes dan oorgeplaas op en hy is in die wildernis ingelei. En daar in die wildernis is hy weggelei dat hy moes sterf op sy eie. Nou, Christus het die offer gemaak en hy's in die heiligdom vandag. Wie gaan later in die wildernis vir 1000 jaar loop? Satan. 'n pragtige blauwdruk van die hele verlossingsplan, sodat dit gaan wees. En in die wildernis word daai bok losgelaat dat hy swerf tot hy dood is. Nou ons weet Satan van 'n ander dood vind. En die hoëpriester het binne die heiligdom gegaan en hy die tempel gaan reinig deur die bloed te besprinkel op die versoendeksel. 'n boetedoening vir ons sondes. Nou 10 dae voor die tyd moes hulle 'n heiligingsproses begin ingaan en hulle self ten volle oorlaat aan die Here. En die wat dit nie gedoen het nie, is afgeweer van die volk. Nou met die wederkoms van Christus, die wat hom nie aanvaar het en oorgeskakel het na hom toe nie, wat word met hulle gebeur? Hulle word ook afgeskei van hom af. Weet die hoëpriester het klokkies onder in sy kleed gehad. En die geskiedenisboeke sê vir ons, hy het 'n tou vasgemaak aan sy enkel. En terwyl hy in die allerheiligdom rond beweeg het, as hulle die klokkies ophou oorlei, moes hulle sy lijk uitsleep. Want dan het hy onvergeefde sondes mee in die allerheiligdom ingegaan. Nou gelukkig lees ons nie van so 'n geval in die Bybel. Die voorsorg is getref, maar ons lees nie van so 'n geval in die Bybel.
So ons kan amper aanvaar dat dit nie gebeur. En hom deur 'n man wat gereed staan na die woestyn toe stuur. Levitikus 16 vers 21. Dit is die Astasie-volk. Het die ou dag van versoening voorbeduidend 'n reiniging van die hemelse heiligdom gewys? Hebreërs 9 vers 23. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemel deur hierdie offers gereinig moes word. Maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want wie is nou ons hoëpriester in die hemel? Christus. En ons sal sien met die profesie aangaande Christus, hoe hierdie mooi netjies in plek val. Dat Christus besig is om die tempel te reinig. Besig is met die oordeel. Want onthou, as hy kom, is die oordeel reeds gevel. Mag ons spesiaal bid en spesiaal aanvaar dat almal van ons hier teenwoordig nie alleen sal wees, maar ons geliefdes ook. Maak vir jou skatte bymekaar in die hemel, waar mot en roes dit nie verniel nie. Mense, vriende is van ons skatbare waarde. Jy kan niks geld in die wêreld hê nie, maar jy kan vriende hê en skatryk wees. So kom ons maak die vriende in die hemel bymekaar. Wat is ons skat in ons land? Ons glo dit almagtig nie ons Vader. Vader, wat 'n voorreg om net so 'n vlugtige oorsig te hê van hoe U die heiligdom vir ons voorberei het. Vader, met 'n bloudruk plan van verlossing. Is my gebed dat elkeen hier teenwoordig, elkeen wat op die oomblik na die DVD kyk, vanaand nou op hierdie stadium hulle harte vir U sal gee. Vader, waar besluite geneem moet word vir 'n doopbad, waar besluite moet geneem word om 'n reguit pad te begin loop, waar besluite geneem moet word om 'n sonde agterna te laat, net om die keuse te maak, Vader, sodat U die krag kan gee dat dit gedoen kan word. Bid ek nou dat U spesiaal daardie oortuiging en daardie krag vir ons sal gee. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.